soos ons uiteindelijk bij lente, hier in die einde van die jaar. Maar ek moet sê, dit was een baie lang winter geweest en het was een baie lang wacht geweest om uiteindelijk weer teende te kan draaien. Korbroeke en plakkies en hoe wonderlijk is het net dat die son daar buite te skyn nie. Maar, dit is ook die tijd van die jaar waar ek weet ons allemaal moeg is. Ons is moeg vir net feitelijk alles. Ek hoor die mense sê, hulle is moeg gewerk, hulle is moeg geskool, hulle is moeg gespat, hulle is moeg gekouwd. COVID-19 is nou oorals en ek weet dit maak dinge soveel moeiliker vir julle wat op school is, vir julle wat by die werk is, vir julle wat sukkel met werk, en ek weet dit was net een hektiek jaar gewees en dat die jaar nog nie verby is nie. En ook vir ons hier so by die kerk, by die gemeente, het ons ook verskrikbare uitdagings gehad en met diens uit 6 was dit maande gewees vanaf ons mekaar actually laas gesig tot gesig gesien het. Waar ons nie nodig gehad het om deur 'n masker met mekaar te kan praat nie. Nou ongelukkig is daai wag nog nie verby nie. So ver kom ons op sonnaand by mekaar op Zoom en ons het daardie vermoë om op 'n manier kerk toe te gaan en na die tyd kan julle by julle klein groepe inskakel en selfs vir die volwassenes is daar 'n geleentheid om na die diens bietjie saam te gesels. Nou, terwyl ons nie seker is wanneer ons weer kan terug gaan kerk toe om weer by mekaar te wees en mekaar fisies te kan bemoedig en saam te kan kuier na die tyd nie, wil ons regtig vir julle vra om veral nou in hierdie tyd vas te byt. Ons weet dit is moeilik, ons weet dit is nie altyd maklik nie, ons weet almal is moeg, maar ons het gesit en ons het gedink, ons wil juist nou vir die volgende paar dienste een ruimte skep waar jy net kan kom om te wees, waar jy kan kom om jou batterye te herlaai, om net weer in te skakel by die Here en net iewers te hierdie las wat ons almal se skouers is hierdie jaar, net dit vir die Here te kom gee, stil te raak en rustig te raak. So ek wil jou regtig uitnooi en jou aanmoedig om in te skakel by die dienste vir hierdie laaste gedeelte van die jaar. Skakel in by die klein groepe en gebruik daai tyd, gebruik daai spasie net om te kom wees, net om bietjie te kom ontlaai, om te kom ontspan en net weer by Jesus se voete te kom sit en rustig te raak. Ons het nou dit juist nodig, net om hierdie final push deur die laaste gedeelte van die jaar te kan gee. So skakel in by ons Zoom dienste, skakel in by die klein groepe, dis nie meer lank nie. Ons gaan hopelik gou weer mekaar kan sien en volledig dienste te kan hou. Ek wil ook net dankie sê vir al die mentors, vir die musiekspan, vir almal wat deel is daarvan om nog steeds diens uit 6 moontlik te maak. En dankie vir julle ook wat inskakel. Totdat ons dan mekaar weer sien, koop jy 'n lekker week en dan sien ons julle sonnaand by diens uit 6.